Nou wat? Wat het op jou kop gebeur? Ek het 'n peisie. Sure. Dis rof. Dis jou pad op 'n rasiesaal toe. Nee, ek wag, hulle moet vir my aksie bring sodat ek my Al, 'n bietjie fentanyl even. Gosh. In the grand theatre of life, it's often the smallest stages, like the cramped confines of an elevator, that host the most defining moments. Welcome to Fun D Spoor Af, where today we're not just navigating the physical space between floors, but the emotional spaces between our thoughts. I'm Yavani, your guide through this vertical journey of introspection and unexpected revelations. Ek kry die hele tyd hoendervleis met alles. Ek ook. Kyk al. Maar daar kom ons stream song weer deur. Nee, waar nie. Never disappoints. A piece Today of kicks off with something a little different. A psychological evaluation. Think of it as a mental health checkup, but with less waiting room anxiety and more elevator ambience. Yevea Lelanie. As we hover between destinations, we're going to explore the first thoughts that pop into your mind with a series of images. It's like a Rorschach test, but instead of ink blots, we're using moments from life's endless script. So let's dive in, shall we? Let's find the humor in our neuroses, the seriouslys in our seriously moments. And maybe, just maybe, learn a little something about ourselves along the way. After all, as they say in the OR, it's a beautiful day to save lives. But here in our elevator, it's a beautiful day to understand them. Jy sukkel. I'm an intern. Jy het Pisces. Ek onthou dit. Boys. Nee, maar dis die nurse wat hy gedate het na Meredith en na Addison. My brein sit nog by die Rorschach van. Ek meen ons baie aan die gang hierso. Is dit wat ons moet doen? Ons moet evalueer. Ja, ons moet respond soos wat die Rorschach what comes to mind. mind. Daai is awkward. Almal in daai soos jy kan nie twee mense langs mekaar sit behalwe maar dit nee, daar's 'n lyn tussen hulle almal. Dis 'n love. Dis 'n T-aansluiting. Dis 'n love. Wat's 'n 5? Hexagon. Paint. So. 'n love pentagram. Ja, dis boos. Dit is boos as mens nie. Ek is iemand wat glo in monogamy. So die hele sekulêre sedeloosheid van Grey's Anatomy is sterend. Ja, true. Ek gebruik Pilates water. Ek gaan wel sê ek het vir Addison gemis toe sy weg is. Sy was great. Kan ek net, oh my gosh, ek het op haar gecrash even. Het ons almal nie. Dis daai sterk jawline voel. Dis presies wat dit is en dis hoekom sy 'n spin-off gekry het. Ja, en die spin-off was good. Dit was soos 6 reekse goed. Wow. Alles is elevator shots want ons sit in een vas. Maar wat ek kan nou nie onthou. Ek weet nie dis 'n gloed. Daar's easy. Ja, hierdie is early days. Ek kan nie onthou nie, maar ek meen ek kan geld neersit. Ons gaan vir Alex bleeding in 'n elevator sien. Toe daai gunman. Nee, hierso hulle surf 'n bietjie. Ja, dit lyk ook asof hulle in die middel van 'n Broadway repetisie is. Ja, dis. Hulle is 'n bietjie in die middel van 'n dis Super Mario se theme song. Wow. Ja. Ek meen life's a game. Meredith se skoene, dis sulke Levi's wat soos die All-Stars gelyk het, maar hulle het nie veters nie. Dis slip-ons. Ek het vir my Levi's gaan koop en hulle slip-ons gemaak. As gevolg van Grey's Anatomy. Yep. Jy's regtig 'n groot Grey's Anatomy fan, hè? Nee, ek het goed gesien wat ek van gehou het en dit was soos my favourite skoen want dit was 'n slip-on en dis hoekom ek nou met al my skoene die veters het wat nie veters is nie. Daar was die eerste iteration van 'n slip-on skoen wat ek van gehou het en Hoe het jy jou skoene slip-on gemaak? Ek het rek ingewerk. Hier word die Het jy naaldwerk gedoen om jou skoen te alter? Ja. Wow. Ek het 'n dik rek ingewerk
Oh, Daai was mooi. dit was cute. Dis wat ons probeer doen het toe ons Michelle se breinscans hier probeer opsit. Ons het breinscans ready. Maar Cute breinscans. maar niemand gaan aan enigiemand anders propose in hierdie episode. How McDreamy. Dit was cute en ek het gehou van hoe die post-it geraam is en deur dit getrek is deur die hele reeks. Ja, maar hierdie was nie die post-it nie. Maar daar's post-its oral. Ja, tot 'n mate. Hierdie was waar hy al gevra het, maar die post-it was soos hulle sou mos getrou het en toe het hulle nie want dit was chaos en toe teken hulle net die O, dit was die huisies wat hy met die liggies gepak het ook. Daar by waar sy trailer gestaan het. Ja. Toe het hy mos hulle huis uitgemap met Ja, ek het al kersies. gesê hierdie is waar die kinders gaan speel. Was dit nadat hulle getrou het? Nee, dit was hy het soos ge-envision, hierdie gaan hulle lewe wees. Dit was die eerste keer dat hy al actually gekies Dis het. cute. Want hy het hierdie land gekoop en toe pak hy, nee, sy het die goedjies gepak. Het hy 'n land gekoop? Sy het die goedjies gepak, nie hy nie. Hmm. Hy het daar Go aangekom get her, op soek girl. na. Dis die matriargie in werking. Ek meen hulle het 'n baie mooi love story gehad. Ja. You're Ek living sê your nie. best life. Maak asof jy nie obsessed was met hierdie show Ek was nie. maar ek soos 'n rewatch nie die hele tyd nie. Ja, ek het deel van my Jy- identiteit verloor in Ja, hierdie dis show. soos die hoeveel jy het vir jou skoene laat maak. Nee, ek het hulle self gemaak. Oh. Hoendervleis nou net. Dit was cute. Was dit? Snow Patrol. Ja. Nou speel. Ja. Steer 'n megafoon. So 'n bietjie distorted. Gaan dit so in die agtergrond. Ons moet laat speel. elevator music eintlik hê. We'll make a plan. Post-production. Oh, George. Hy's net soos ek moet observeer want hy was in die show en toe begin hulle hom so 'n bietjie uitskryf. Jy sien hom al hoe minder en Ja. minder. En toe skielik is hy net dood. Ja, bus het hom getrap. Ja, dit was nie eers dieselfde Letterlik. actor nie, want sy gesig was weg. Nou jy. Ja, was 'n ekstra. Hy het nooit soos 'n final scene gehad nie tot Maar daar daai. was mos ook That was behind the the last. scenes tiffs en sulke goeters wat gemaak het dat hy Ja, dit was omdat met Burke se akteur wat Burke het- homophobiek was. Yes. Bla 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 bla. hulle het hom eventually mos teruggebring vir 'n cameo. Vir Burke. Ja. Dis toe Christina Sweden toe is. Ja. Sy het sy Hy het haar ding genooi oorgeneem. of ja, ietsie soos dit. Het hy haar nie Swede toe genooi of Sy het nie iets geweet is hy nie. Ja. Toe sy daar opdaag, toe sit soos Toe sy daar vir 2 minute van 'n episode. ja, sy het hom oorgeneem. Hoekom kon Catherine Heidel nie net ook 'n cameo gekry het nie? Ek het nou net gesê Catherine Heidel, maar ons gemaak asof dit nie gebeur het Ja, nie. maar jy sien ek dink Burke, dis Isaiah Washington. Sy feud was nie met Shonda nie. Sy feud was met Met O'Reilly. O'Reilly, yes. Ah. Wat is daar? Ek Hulle kan nie is- sien nie. Hulle opereer in die lift. Dit is die scene, dis Yes. wat op jy van Ja. dit was dit en dit was O'Malley wat opereer Ja. het. Karev het Dink ek? krediet gevat vir dit. Maar hy het krediet Partykeer. gevat vir alles. Hy het by Kelly krediet gevat vir dit, Mm. sodat hy met haar kon slaap. Toe En vind dan sy is ons uit, terug o, by dis die nie hy nie. evil pentagram van Daai was Grey's great. Anatomy. Dit was super cool. Dit was toe die huispak vasgesit het soos wat ons nou in 'n huispak vassit. Dis hoekom ons huispak error. Ja, and I'm actively bleeding. Maar dis okay want ek's 'n intern. So ek gaan vir Jy jou gaan sê- my met jou stetoskoop. Ek Jy sal- gaan my Ek hart sal jou vitals check. En dan sal ek goed sê so, "Sjoe, jy is op pad uit." duidelik. Maar Ja. gelukkig hydreer jy met jou banana bag, so Ek vind dit net funny dat hierdie beats per minute daai moet net reg uitstreek. nee, daar's 'n screenshot actually. Dis nie 'n live feed nie. Daai was 2 van die 9 beats per minuut. Daai's wat? Daai's 2 minute. Ja. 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 Wel, dit maak ook nie sin nie, maar ja. Beats per minute. En jy 9. sukkel 'n bietjie met jou 9 hartklop. Fuck, ek probeer ek is met jou baie confused. My brain Dis is okay. obviously Jy injured. sukkel met ja. Ons moet vir is daai Burke. Ja, dis Burke. Ons moet vir Burke kry net om bietjie in te loer hier van bo af. Oh. Dan kan hy vir ons sê. Daar's strangely baie scenes in 'n elevator in Grey's Daar's Anatomy. nog baie. Ek het gesê ek het gedoog ek gaan vir Karev sien wat geskiet was en toe sleep hy homself so in die elevator in. Ek het 'n fliek gekyk nou die dag wat dit was 'n SWAT team en toe wil die ou uitspring en toe snap die kabel en toe in die helfte deur.
So. Sê maar, Dis ek gaan net nou. is jy okay? Ek gaan net nou aangaan. O, okay. Ons is op 'n vloer. Flowing seamlessly from our mental checkup to a more tangible kind of examination, let's talk about those times we've all been the star of our own hospital drama. You know, those moments when life hits you with a plot twist so intense it lands you straight in the ER, making you the unexpected guest star on an episode of your life's anatomy. Yevea, Lelanie, think back to a time when you were the one in the hospital gown, the spotlight of the surgical lamp warming your face. Or was that just the fever? Was your doctor a McDreamy, whose comforting smile and soothing voice made you forget why you were there in the first place? Or perhaps you were treated by a McSteamy, where the temperature in the room seemed to rise for reasons unrelated to your condition? Or, let's be real, were you desperately hoping for a miracle worker but ended up with a McBaddit job? Bad job. Dissect these encounters, not with a scalpel, but with our sharpest wit. Remember, in the world of Fundy Spoor Af, every doctor's visit is an episode, and every diagnosis comes with a side of drama. So who was your Grey's character? And more importantly, did they have you pressing the call button for more than just pain relief? Oh, wow. Ek weet nie. Ek het 'n paar goeters. Ek was die laaste keer wat ek actually in die hospitaal was toe ek 'n niersteen gehad het. Auw. En ek het blou moord geskree. Maar ek was die pasiënt. Well, I should hope so. Nee, maar soos die laaste keer wat ek in die hospitaal was soos 'n week terug. Toe hulle my gesonar Want Wiesen of koffie is lekker. No. Ja. Nee, hulle het my ingewande gesonar. Apparently het ek 'n baie mooi pankreas. Dis cool om te weet. Ja, en ook ek's gesond. Maar dis nice to know. Ja. Maar daar was een keer wat Michelle in die hospitaal was, sy gaan haat dat ek hierdie storie vertel. Rots haar oë. Maar dit gebeur baie dat mense dink ek is haar dogter. En ek het uit die jaar uitgegaan om haar tas te haal of iets en toe ek terugkom toe lyk sy 'n klein bietjie dooier as wat sy was toe ek uitgeloop het. Toe die nurse vra, kom jou dogter terug? Maar ek net soos, okay, as sy weer inkom, dan gaan ek net soos my tong in jou keel afdruk. Eeuwe! Gepraat van, ek het nou die dag gelees, if ages just, ons kunswerk fladder. Omdat iemand het die lift geskit, hulle werk aan die kabels. Dit was Newton se derde wet. Ek gaan daai effek sit. Oh my gosh. Ja. Dalk is dit 'n teken dat ek dit nie moet sê nie. But if age is just a number, cousin is just a word. So 'n dogter kan ook net 'n woord wees. Dis DNA, daar's bloed daar betrokke. En jy, wanneer was jy laas in die actual soos hospitaal, dink ek dit was toe by my gesteek het. Beloof owe, ek is dodelik allergies vir bysteek. En ek veronderstel om met 'n EpiPen rond te loop, maar ek loop eerder saam met die Heilige Gees rond. Ek het hierdie geweet. Ja. Ons was op pad iewers heen, toe dink ek het jou vertel. Ek kan onthou nie. Ek dink dit was toe ons in Mjanga toe was. Maybe. Wat jy al net gemention het. Ja, dat ek gaan doodgaan as dit by my steek. Behalwe as jy my cash. Okay, waar's die EpiPen? Ja, en toe sê ek, nee, ek het adrenaline-ampulles. Maar dit was wat ek in die ER vir die naweek, wel seker nie in die ER vir die hele naweek gaan lê het nie. Maar ek kan nie, daar's nooit soos hot dokters nie. Of nurses of enige staf nie. Ja, ek moet sê soos in general die nurse staf. Ek meen hulle is super vriendelik. Ja, en ek is nie 'n regte dokter nie, so ek tel nie. Daar was een dokter, as ek nou moet soos objektief wees, 'n man dokter daar by by Groenkloof Live. Die man wat jou so gepraat het. Ons gaan maar net vir Michelle in die stel moet in. Ja, sê maar net, ek weet nie, sy sê jy moet die lift probeer fix.
Maar daar was 'n Kyk even wat aantrekking. hier die deur ons pas. Nee, daar was 'n Hy het jou aantrekking. gepraat. Wie the fuck het hy gepraat? Val jou drip uit. Nee, ek was soos, O, wat gaan hier aan? O nee, dit is sodat as ons jou drip uithaal, dan kan ons makliker die micropore net afruk. Dis al. Moenie daaraan Peter nie. Daai I don't need jy to sal buy nie a verstaan vowel. as 'n pasiënt sal jy nie. Ja, maar dit was die laaste keer wat ek in die hospitaal was en dan het ek my blinde darm het amper gebars toe ek graad 3 was. Graad 3. Ja, Dis nogals jong. dit was rof. Ek weet nie wat veroorsaak dat 'n blinde darm ontsteek word nie. Maar dit was ook 'n geval van ek's Vrydagoggend skool toe en toe met 'n erge maagpyn en toe kom haal my ma my toe haal hulle hom uit. Ek dink soos die Saterdagoggend en toe is ek Maandag terug in my voogklas. Oh wow. Ja, So tegnies nee. was jy nie afwesig vir 'n dag nie. Want jy was daar Definitief nie, Vrydagoggend en Ek jy was het terug. 12 jaar so 100% skoolbywoning Jeez, wat natuurlik het jy. Oh my word. Ek is 'n wenner. Ja, wenner. Shut wait. up, jy het nie 'n trofee nie. Ons het trofees daarvoor gekry actually. Rarig. Beloof owe. Ek dink daar was in my matriekjaar soos 3 of 4 wat 12 jaar se matriek se 100% skoolbywoning gekry Jeez, het. like. Ek het 'n paar Ja. jaar sin gehad, maar ek weet. Nee. Ag nee, dis niks om 'n reis toe te skryf. Dis 'n moerse prestasie nie. Sien dis waar soos dis hoekom jy presteer, omdat jy by die skool is. Dis hoekom ek sleg gedoen het op skool, want ek skool Omdat jy gebank het by die huis. Ek het en nie gebank cartoons nie. gekyk Ek het het. nooit gebank nie, nooit. O, ek het. So, Want ek 100% was moeg. skoolbesoek, ja. Nee, maar ek onthou ek het dit in matriek gedoen, want ek het al die onderwysers aan my kant gekry eers. Sodat hulle dink ek super besig en ek reël goeders die hele tyd en as ek net soos hierdie klas is 'n snoes, ek wil nie wees nie. Dan gaan loop ek op die stoepe rond, maar die crux is mens moet vinnig loop. Jy's ergens in op pad. Ja, dan loop Ek hoof van piepie. dissipline Ek en piepie. exactly. Of jy hou net 'n papiertjie vas. en dan Ja, lees jy ja. nie. Pad kantoor toe toestemming. meneer. En dan die derde keer as hy by jou verbyloop, dan sê hy, "Jy weet, as ek jou weer sien." Dan sê ek soos, Gaan jy my papiertjie "Wat, lees? hierdie is official business." Ek gaan nou hierdie koppie hier op die vloer in ons lift En sit. okay. Go vir oppas jou drip moenie uittrek nie. Okay. Want ek weet nie hoe om bloeding te stop nie. Dis hoekom dit by jou Ek bloei gesig aktief en ek aanspreek. sweet aktief. Dis omdat die fan afgegaan het Ek die dink die oomblik. krag het afgegaan en dis hoekom Het jy die stopknoppie gedruk? Ja. O. Hy sê error. Druk dalk die Bel daai nommer. 555-81053. Operator, may I help you? Anyway, hoeveel keer het jy al bene gebreek en goeters? Wel, wag, nee, ek het 'n beentjie gebreek in my been hierso onder en Was dit nie- hospitaal groot genoeg? Nee, dit was net soos sit jou been in 'n ding. In 'n moonboot. Nie eers dit nie. Net soos dit was nie die groot been nie, dit was die klein beentjie. Het hulle vir Ed en Eddie se plank teen jou vasgetyp en Ja. toe is hulle soos good to go. Ja, ek kon vir lankie fietsry nie want dit het nie ek kon trap, maar dis die oomblik wat jy dit doen. Wow. Dan was dit soos Het jy geswik en toe gaan jy hospitaal toe? nee, ek was nie in die hospitaal nie. Nee, ek het van die fiets afgeval. Ek het nog nooit iets in my hele lewe gebreek nie, behalwe my hart. Shame. Was hy fragile sticker? Ja, plak hom op my hart en op my kop. Shame, man. Jeez, ek kry warm soos ek Dis kan. hilarious. Jo. Ek wil ook net gou randomly vir die Golden Goose dankie sê vir hulle mooi portret en vir hoe cool hulle is dat hulle vir ons enigiets altyd leen. Ja, ek sal 'n fotootjie van hom opsit. Die inspirasie is klaarblyklik COVID. O ja, want hulle is besig om in die Ja. Het jy COVID toetse gedoen? Ooit? Ja. Hoeveel? Die noodle ene, die spaghetti in jou Ja. in. Ek het 2 soos die nasty ene moes doen Ja. toe ons Lesotho toe was. Want ons moes Lesotho. as jy oor die border wou gaan, dan moes jy bewys jy's getoets. Wow. Ja.
Dit was reg Ek toe het 'n vir myself vigstoets moet gedoen om oor 'n border te sê. gaan. Wowie! Rusland laat jou nie toe as jy vigs het nie. Dan kan jy nie 'n visum kry. Dit was toe ons nog visums nodig gehad het vir Rusland. Kan jy glo hoe gestres was ek? Wat ek in daai oomblik elke naald wat al ooit in my lyf ingegaan het. Bevraagteken. Ja. Ja. En dan dink ek het nooit gesien of hulle dit voor my oopgemaak het nie. Hulle het in LO gesê ek moet kyk hoe die naald voor my oopgemaak word en ek het dit nie gedoen nie en nou gaan ek hier Rusland toe kan gaan nie, want ek het vigs, maar ek het gelukkig nie. Wat het jy nou net gedoen? Ek moet net ons crewmember laat weet dat sy kamera moet stop start. Dit gelyk asof jy 'n seizure kry. Maybe. And the ever-twisting hallways of life. Saying goodbye is an art form we're never quite taught but always expected to master. It's like being a surgeon handed a scalpel for the first time. Exciting, terrifying, and oh so permanent. So far we've laughed, reflected, and maybe even healed a bit, but now we face the inevitable goodbyes. You see, in the world of fun, die Spoor af, characters make their exits, leaving behind memories that tug at our heartstrings, and on occasion, a dance-it-out moment in an empty OR. Yevea Lelanie. Think of a character from our own lives or from the stories we've shared, someone whose journey with us has ended or is about to end in our narrative. How do you craft that goodbye? Is it with a grand gesture, a simple nod, or a dance-it-out moment in your living room? Let's dissect this, shall we? Because if there's one thing we've learned from the countless farewells we've witnessed, it's that goodbyes are never just goodbyes. They're the memories that linger in the on-call room of our minds, the lessons that stitch us back together, and the hope that maybe, just maybe, we'll see them again in a bombshell episode or a surprise return. So how do you say goodbye? Let's dive into the art of letting go, Grey's style, knowing full well that in our show, no one's ever really gone. They just take a different elevator. Oh, wow. Characters, friends, colleagues, therapists. Ja, sê, ek probeer nou dink. Soos, daar's nie aktief iemand wat 'n mens, wat ek nou voor moet afskeid neem, nie? Maar ek dink ook in die verlede, ek het nou gedink aan die verskillende goed waarvan mens moet afskeid neem. En wat ons al gedoen het, soos dat ons afskeid geneem het van die Hilensberg, van Las Vegas, van die Penthouse, van ook al Jan Smits Ryland, wat was daai komplek? O, fuck, shit, fuck, sorry, taal. Ek kort nog hebben nou. Dis allerdik. Kry shucks. Skort ietsie sterk. Skus, ja. Dis ook afskeid en 'n totsiens wat ons moet sê. Wel, weet jy wat, toe ek nou daaroor dink, is dit soos, nie noodwendig 'n mens nie, maar, of een mens nie, maar ek is wel aktief besig om afskeid te neem van bruide en bruidegomme. Ja, is 'n loopbaan wat tot 'n einde kom. Ja, en that being said, is ons ook besig om 'n troue te beplan. So hierdie weird mesh van goed waar ek Ja. myself nou half in daai posisie vind, maar ek wil nie soos enige van hulle optree nie. Nie dat hulle gedrag verkeerd was nie, dis maar net, Maar ja, ek dink met die fokus op afskeid spesifiek is om te ween, nie te huil nie, te ween en om te rou baie underrated dit in ons kultuur. Dat ons dink jy moet rou as ietsie dood is, nie net as dit weg is nie. ja, En ook hoe dit in Grey's Anatomy uitgebeeld is, dat hulle het, na my mening, en ek weet ek is bietjie meer filosofies as die res van die wêreld, wat vir my raad gee, en dan voel ek, los my uit, dis slegte raad. Maar ek dink dit natuurlik net, ek sê dit nie sommer nie. Wat in Grey's Anatomy spesifiek is, hulle is die beste manier om oor iemand te kom, is om onder iemand anders te kom. Maar dis wanneer dit soos 'n break-up is, nie dood nie. Ja,
ek stem nie daarmee saam nie. Ek dink mens moet sit, ween, rou, aanbeweeg, proses en aanbeweeg. Ek dink daar is 'n meganisme om te onderdruk. En selfs as mens trek, dis hartseer, dis 'n traumatiese gebeurtenis, wat mens 'n seisoen afsluit. Jay Shetty, dink ek, het gesê, mense het vriende wat op verskillende maniere in mense lewe is, soos 'n boom. Jy het vriende of mense in jou lewe wat wortels is, mense wat die stam is, mense wat branches is en mense wat blare is. En wanneer die onweer bietjie kom, dan val die blare eerste af en as dit rowwer word, is dit die takke, maar dikwels word hy nie ontwortel nie. En dit is om te aanvaar dat mense wie jy dink 'n wortel of 'n branch is dalk 'n blaar is, en om te sien dat mense wat jy gedink het blare is, 'n wortel is. En ek het dit al ervaar ook, dat mense wat ek gedink het hier is om te bly, verdwyn, en dan maak dit twas seer, maar dis 'n verhouding wat mens moet, so, ek dink nou spesifiek aan vriendskapsverhouding, want ek dink dit word baie maklik wrongly interpreted, dat mens kan dink, ons is besties, Ja, dis maar baie, dan is jy bestie vir my, en ek ja, dis is 'n persoonlikheidsding. Partykeer is iemand se persoonlikheid net van so 'n aard dat almal dink hulle is jou bestie. Want jy's iemand wat actively listen. En soos, ek weet nie, jy gee om op 'n ander manier as wat mense net op 'n oppervlakkige manier vra, hoe gaan dit met jou? Wanneer jy iemand regtig vra, maar hoe gaan dit regtig met jou? Dan dink hulle, o, jy is my beste maatjie. Ons net so, ek's actually net ek's bietjie van 'n dieper, soos ek hou daarvan om dieper te delf, ek hou nie van die vlakwater nie. En ek dink ek het dit al baie beleef, omdat ek tye gehad het toe ek die troues gedoen het, dat ek al so 'n afseisoen gehad het, dan het ek baie tyd met spesifieke mense spandeer en dan interpreteer hulle dit as hierdie is hoe dit vir altyd gaan wees. Lelanie gaan altyd 10 uur in die aand in haar kar klim en hiernatoe ry as ek iets gesê het. En dit was net soos, nee, ek het niks gehad om te doen nie, en dit was so lekker. En dan die oomblik wat ek werk kry, en iets het wat my tyd opneem, dan neem daai mense dit op as, ons is nou nie meer vriende nie, wat het ek gedoen? En ons soos, jy het niks gedoen nie, my lewe behalwe nie om jou nie. Maar ek verstaan, dis weird, wanneer jy gaan van iemand elke dag sien na nie, en partykeer eindig het op as 'n groot misverstand en ons is nie meer vriende nie. Maar dan how do you let go of that? Ek dink nou spesifiek aan 'n situasie waar dinge half suid draai en baie accusations word rondgegooi oor jou prioriteite en jy's wrapped up in jou verhouding, jy codependent en al sulke stront wat gegooi word net omdat jy nie meer die hele tyd accessible is vir iemand nie. En in daai situasie was dit vir my net soos, ek sou graag nog wou vriende wees, maar jy kan nie die tipe, jy wil nie die tipe vriendskap hê wat ek vir jou kan gee nie, so, dis letterlik back away, en soos jy gesê het, wees sad daaroor, maar ook moet ek onthou dat ek weet hoe dit gaan wees as ek gaan teruggaan en probeer om iets te fix, of om 'n vriendskap te probeer aan die lewe hou wat nie moet nie. Dat jy gaan dele van jouself wil verloor in die proses. Want vriendskappe eindig, en dis nie reg of verkeerd of enigiets, dit is die lewe. So jy moet net accept. Ek dink dit is vir die algemene ding, oor to let go, and to let it be. En dis ook wanneer jy accept it en redefine it, en soos gerou het, dan kan jy in retrospect terugkyk en die mooi onthou, en dan gaan ons na die danspartytjie toe van Christina en Gray. Want dan nie redefine nie, maar dan sit jy nie aktief in 'n wond nie. Ek dink nou soos, daar's situasies gewees waar my lewe drasties verander het en mense geëmigreer het en dit was soos die lewe het gebeur en situasies is anders. En wat daai vriendskap doen in daai situasie, dit sê vir jou baie van albei mense. En meeste van my vriende wat geëmigreer het, ek praat met hulle 1 keer elke 6 maande, maar wanneer ek doen, is dit soos
asof ons nooit ophou praat het nie. Mm. En dan sal mense wat 'n halfuur wegbly wat net nee, ek kan nie met jou vriende wees nie. Want jy vereis te veel van my. Of is net nie compatible nie. Mens leer dit ook, want jy leer mense ken en dan verander hulle, net soos wat mense as hulle te jonk trou, uit mekaar uitgroei. Groei ook partykeer uit vriendskappe uit. Mm. En dan sit ook, ek weet nie, partykeer is dit makliker, wanneer dinge, ek dink 'n bietjie, dis partykeer dooi 'n ding net 'n organic death. Mense hou op om mekaar te praat en dan eventually is dit net soos, hoeveel keer ek het al gehoor het, dat mense sê, hulle het mense op hulle troue gehad, en daai was die laaste keer wat hulle gesien het. What? Soos bridesmaids. Dis bietjie rof. Maar sien nou is dit die politiek van nie trouereel nie. Maar ek het dit al baie keer want ek's altyd die seremoniemeester en toe het ek een keer vir iemand gesê, dis baie cool, ek bepaal hoe lekker jou troue vir jou is, maar ek is nie op 'n foto saam met jou nie. En dit maak my hartseer want ek is jou beste maatjie en jy's myne. En dis 'n groot pluim in my hoed om jou seremoniemeester te wees. Maar ook wil ek langs jou staan wanneer jy trou. En die mense wat dan daai pluim kry om langs hom of haar te staan wanneer hulle trou, verdwyn eventually want dit word soos vriendskaplik polities gedrewe dat jy gaan sleg voel of ek was joune en nou met jy myne. Dit's al daai stupid goeters. En ek dink die ondertoon daarvan is maar net eintlik is mense bang om te sê wat hulle wil hê. Dis hoekom jy people please. Dit ook. Dat as iemand net na jou toe kan kom en sê, luister, ek voel jy spandeer te min tyd saam met my. Dan jy soos, okay, maar kan ons hieroor praat? Nie, jy spandeer te min tyd saam met my, en that's it. En ek kan nie meer jou vriendin wees nie, want jy dinge. Maar as jy vir my dit sê, dan is dit soos, okay, maar kom ek verduidelik vir jou waar ek is. Ek het 'n nuwe werk begin, en my lewe wil ek nie ander, ek raak 'n nuwe verhouding, of whatever, ek is besig om deur 'n mental crisis te gaan, en ek kan nie imagine dat as iemand net hulle self nie die middelpunt van daai situasie maak. Maar dit is die aanslag. Dit is, jy spandeer te min tyd met my, en dit is die probleem. Dit is, hoekom is dit nie, ek verlang na jou, kan ons 'n koffie gaan drink? Ja! En hoor wat gaan in jou Ek lewe wil aan. meer tyd saam met jou spandeer. Nie, jy spandeer nie genoeg tyd saam met my nie. Antagoniserend, sê ek. Jy sien, omdat iemand so optree, dan sê ek net soos, jy pick a fight. Hoekom pick jy 'n fight? Wil jy ek moet met jou fight? Preach it. All right, folks, just when you thought this elevator couldn't get any more crowded, we're squeezing in a little twist, a subplot that could rival any mid-season shocker. We're stepping into the realm of self-observation, but with a twist only Fun Spoor af could deliver. Picture this, an episode where the narrative takes a breath, slows down, and asks, what would Rita say? Yes, we're talking about Yevea's therapist, the one person who can navigate the complex elevator shafts of our minds with the finesse of a seasoned showrunner. Today, Rita's off-screen wisdom has us pondering how we observe ourselves. Not with the critical eye of a surgeon over the operating table, but with the gentle gaze of a friend who's seen us at our worst and still decides to stick around for the next episode. Yevea, it's your turn to channel Rita's sage advice. How do we look at our reflections and see not a series of flaws to be fixed, but a journey to be understood? And let's not forget Lelanie's venture into the world of Addison Montgomery doppelgangers. If that's not a storyline about embracing our quirks and plot twists, then I must have missed the memo on what makes a character truly captivating. So as we navigate this twist, let's remember, the observing self isn't about judgment, it's about understanding. It's about finding that moment of clarity amidst the chaos. A moment so profound it could only be punctuated by the ding of an elevator reaching its floor. Here's to unlocking not just the doors before us, but the layers within us. Daai was 'n cliffhanger. Ek gaan die girl moet tag. Die een wat Die doppelganger. Ja. Het jy iemand wat jy ken wat 'n doppelganger is? Ons het al Sy eendag het saam met jou gepraat. matriek geskryf. Aha. Ek onthou. Ek het 'n Facebook groep gemaak. Regtig? Ja, Lauren Kaywood looks like Addison Montgomery.
En dan was ons 15 mense. in De die hel is 'n groep. Facebook groep. Gee nou jou ouderdom weg. Shame. Ag, ek meen as jy nou moet, as iemand nou moet sê jy lyk soos iemand is Dis 'n kompliment. Kate Walsh is nie 'n Definitely. bad. Glad Like- nie. Sy was 'n bad judge though. Sy was 'n bad judge. Ja. Sy was. Ek wil net gou vir Rita 'n shout-out gee. Dit was Vrydag haar verjaarsdag. Wow. In geval moet Sy ek is- weet, sy moet luister. Oh, hel. Mevrou se my dubbel. Nee, ek joke. Sy's 'n ou gem. En almal, ek hoop mense het al 'n besigheidskaartjie gewen. Dag nog vir daai ene. Down te comment. No photos please. Ek dink is 'n baie moeilike ding om te reflekteer op jouself objektief. Ek het daarby uitgekom uiteindelik wat ek kan kyk en dis soos 'n out of body experience om te kan kyk hoe jy opgetree het en soos wat Jevanie nou gesê het, nie vanuit 'n oordelende perspektief nie, maar net om waar te neem sodat mens kan kwantifiseer om te sê en ons weet die sielkunde is nie kwantifiseerbaar nie, maar sodat jy kan sê hier is die benchmark, hier is waar jy is. En waar gaan ons van daar af? Ek meen, jy moet dis soos as jy gewig wil verloor, jy moet weet hoe verloor jy weeg voordat jy weet of jy verloor of nie. En dis wat mens met jouself moet doen. Jy moet eers dink hoe reageer ek gewoonlik. En dis die power of journaling ook eintlik. Ek lees nie my dagboekies nie. Nee, dis Ek cringe. eksternaliseer net Ja. alles. Maar as mens teruggaan en ek het teruggegaan en net vlug lees om te sien hoe mens reageer op sekere goetertjies of dit nou 'n prompt is om hartseer te wees en ek gebruik prompt want trigger is 'n bietjie van 'n harde woord. Wat emosies prompt, dan sien jy okay, hierdie event maak my gelukkig, hierdie maak my hartseer, hierdie is ek impartial to. Ja. En van daar af kan jy sê, okay, dit is wie ek is in my dagboek. Waar is ek nou? Hoe reageer ek nou op goetertjies? Want ek dink as mens nie daai baseline establish, en dis nie 'n baseline nie, dis net soos 'n kerf, om te kan sien, hierdie is my reaksies, dan gaan jy nie kan stabiliseer in ek reageer beter of slegter, of waar regresseer of progresseer ek in my reaksie op prompts. Ja. Praat oor journaling, ek dink ons cringe om te dink ons moet die eerste seisoen van hierdie Ja, nee, podcast definitief. luister. Selfs ietsie so gou soos 10 episodes terug. Maar ek weet, ek het ons gesprekke ek het hom ten minste 3 keer deurgeluister. Ja. Want ek was in hom. Ja, Toe moes ek hom edit. Ja. Toe moes ek hom weer luister om te kyk dat dit okay is. ja. En Loof die Here dat ek dit net eet. maar ek weet dat deur net daai aksie van om ons gesprek weer te luister, observeer ek goed in myself. Ja, En dis rarig, soos ek sou, as dit nie so cringe was nie, sou ek wou teruggaan en weer na die goed luister. En ek dink is nog nie so beskiklik baie van dit was nie. Want let's be honest nou, 50 plus ure nee, is terrible. van ek en jy wat Twak praat. absolute twak praat. Is much. Ongestruktureerde twak. Ja, dit is net absolute chaos. Letterlike shit show. Maar as ons sou wil Figuurlik. reflekteer, kan ons. Want ek dink dis iets wat ons het in dit ingegaan met die idee, ja, kan ons 'n podcast maak, maar ons het ook in dit ingegaan, Ja. ons gaan ons vriendskap dokumenteer. Ja. En ons vriendskap was nog altyd half, dit is baie eg, weet? Ons het nooit iets voorgegee nie. Dis ook het ons verander. Nou, ek dink as 'n mens voorgee op so iets, dan het 'n persona wat jy altyd gaan voorgee, maar ons was redelik eg in dit en ek dink aan soos die eerste paar episodes, ons was 'n bietjie meer oppervlakkig. Ek dink ons was meer gereserveerd as oppervlakkig. True. Ook het ons makliker goed gesê wat nie gesê moet word op podcast. Ja. Ja. Ja, nee, definitief soos voorname. Ek het ook al vanoggend gedink aan episode 1 wat 2 keer opgeneem is. Skus, ek moet net gou. Ons loop deur Menlyn, ek dink. En ek sê vir Michelle,
daar is ergens, ek weet nie waar dit is nie, maar ergens is daar 'n episode van hierdie podcast van ons, wat ek en jy net deur Menlyn loop. Ek weet nie of hy ooit gepost is nie, maar Was nie, want dit was absolute chaos. ja. Daar was geen struktuur nie. Jy Ja. het geen idee wat jy hoor nie, want ons loop net En rond. is net 'n soos- klomp mense wat geraas maak. Mense moet maar net oor die algemeen wegbly van Melon af en enige kreatiewe of ander hoedanighede. Oh man. Ja, maar daar's meer as net een episode wat nooit gepost is nie. Ek dink daar is soos ten Ja. minste 3 wat net Ja, vir goeie rede. verdwyn het. Was een baie Maar- goeie episode wat ons nooit gepost het nie. En ook nooit gaan nie. Dis wanneer my gereserveerdheid weggeraak. Ja. Al die geheime het uitgekom. Maar ek stem saam met jou, ons het 'n goeie geleentheid om terug te kyk, maar terwyl jy daaroor gepraat het, het ek gedink aan dis maklik om te sê bietjie meer objektief na jouself te kyk wat ek begin reg kry het, maar iets soos 'n opname om eerstens my eie stem te hoor irriteer my. Tweedens om myself te sien irriteer my. Ons almal irriteer ons net onsself. Ja. So nou luister ons na soos wat jy gesê het hoe cringe dit is. Dis net shame boys. Alhoewel, dit was soos exposure therapy vir my, want ek is al gewoond aan die klank van my eie stem. Ja nee, definitief vir jou. Jy moet net 50 ure van jou eie stem hoor. eintlik. Maar ek's minder selfbewus oor my eie stem. Maar nogtans dink ek aan ek weet hoe baie ek almal groei. Wel hopelik. Maar hoe baie ek gegroei het, wil ek nie hoor wat se twakke kwyt geraak het nie. Want ek dink mens raak goed kwyt of mens bespreek dinge denkende dat jy wys is. En ek is bang daarvoor. Dis ook baie, wat is die waarde wat jy daaruit gaan kry om te diep terug in te delf? Niks. Hoekom wil mens? Kyk as 'n geheel. Wat's die opsomming chapter, die summaries van wat Ja. gebeur het. Ek het nie nodig om die dialoog weer te hoor nie. Defies. En dan is dit baie makliker om dit alles in te neem. Ja. Maar ek dink dis waar hierdie anders is. Want hierdie is gesprekke wat actually van A tot Z gedokumenteer is en ons kan alles hoor wat ons gesê en dink Ja. het. En is maar En dit maak my bietjie bang ook. ja. Ek wil net, maar en ook nou sê ek hierdie baie maklik dat nee, ek wil nie daarna luister, maar nog steeds is dit toeganklik vir O ja. almal wat 100%. Afrikaans verstaan. So, maar ek dink ook die mense wat daarna luister wel is ons vriende, Ja, familie. So hulle heerlik. het ons geken in die regte lewe toe ons begin het. Ek cringe net so hard diep binne in my wanneer ek hoor nou iemand het nou net die eerste episode begin luister. Nee, hulle moet nie dit doen nie. Soos, Ek weet nie, ek sal nie eers weet wat 10 teen 1 hierdie. Ek sal met maar daar begin. hierdie want dit is- episode. Ja. Maar ek dink ook mense is hopelik mees tevrede met wie jy op die huidige oomblik is. Ek sal so hoop. Eerder as wat jy verlang na want ook ek dink aan die traject van genesing wat so baie soos daai EKG van jou lyk, maar net 'n bietjie meer so dat die totale traject toenemend is. So dis 'n positiewe helling met ups and downs. En dis fyn as ons elke nou en dan ons enkel swik en 'n beentjie in hom breek, daar sy. 'n Beentjie in hom breek en hulle plak vir plank aan hom vas. Maar jy dip nie tot op die laaste trappie nie. Al voel dit asof jy doen. Is dit nogtans Ja, dis maar soos die development van enige tegnologie eintlik. Op hierdie oomblik is die swakste wat dit ooit gaan wees. Let's believe ja. this is the most childish and the most immature and the whatever wat jy gaan wees vorentoe. Ja, Dat jy net groei. maar ook om oor jouself te kan reflekteer, het dit soos wat jy sê, as jy op hierdie oomblik the most immature is that you'll ever will be versus that you ever were. Vereis dit 'n level of maturity om te kan reflekteer, om te sê ek moet kyk na wie ek was, want ek moet leer, want ek wil beter wees. En nie almal kom daarby uit nie. Mits jy daarby uitkom, gaan jy nie kan groei nie, want as jy nie daarby uitkom nie, gaan jy nie die kerf kan bepaal om te sê, okay,
ek het uit 'n wondheid reageer in daai situasie. And own up to it. Ja. Identifiseer die wond. Kry vir jou 'n Rita en werk daardeur. Ja. Want ons weet, ek is 'n believer in talk therapy. Mm. Dis nie dat ek die Same ander sis. bash nie. Ek het die ander ook gedoen en dit aid alles mooi. Ja, maar daar's 'n Maar- balans in ons iets wat praat, doen. Ja, Dit moet uit. ja. En wat dit gespreek is, dan dit gebeur so baie met my, dat ek iets net soos konseptualiseer, en as ek dit hoor, dan is dit soos, Ja. of, ja. Ja. En mense het iemand nodig om 'n klankbord te wees wat objektief en wys is. En nie wys in terme van luister verby wat jy sê om te kan hoor van waar af praat jy. Ja. En ook jou journey ken. En om te bepaal wat nodig is vir jou, want wat vir my werk nie noodwendig vir almal nie. So ek kan al die raad wat ek ter harte geneem het, deel, maar dit beteken nie dat dit vir jou gaan werk nie. Ja, ek dink daar's party goed wat soos kry 'n sielkundige. Ja, as jy dink jy het 'n sielkundige nodig, Ja, as jy dit iemand al vir jou oorweeg. gesê het jy kort 'n sielkundige, dalk moet jy net daaroor dink. Ja. Maar ja, sover die coping mechanisms, jy weet die manier hoe jy met jou quirks, dit is nou nie trauma noem nie, ons sê jou quirks deel, en hoe jy jouself leer ken in daai quirks, dit is person to person, want ek en jy kan dieselfde wound hê, Ja. maar jy reageer baie anders as ek, Ja, en wanneer hy gepouk word. ek dink dis afhanklik van jou persoonlikheid ook, hoe Ja. jy reageer. En dit beteken ook nie jy gaan vir die res van jou lewe in terapie wees nie. Ek meen, jy's nie vir die res van jou lewe in graad 12 nie. Nee. Dit is net bietjie makliker om wiskunde te leer as jouself te leer ken. Want niemand wil dit doen, nie dat mense wiskunde wil leer nie. Maar daar's ook 'n regte antwoord met wiskunde. Ja, en dis wat die kwantifisering van die sielkundige realm so moeilik maak. Ja, jy gaan net op 'n punt moet kom waar jy aanvaar dit wat jy nou Ja, het. dis soos Jung wat gesê het, ek leer onder die beste mense in die wêreld, alles wat hy gesê het is twak. Ek gaan hierdie boek skryf. Maar hy was sy understudy vir 'n rede, om te Ja. kan sien, dit werk nie. Ek gaan nou hierdie, dankie Freudie, maar nikkerie aan. Ja, dis lekker nou. Ek dink ek kan ook na jou kyk en na die laaste, ek meen believe it or not, weet ons is al amper 4 jaar Dis baie lank eintlik. in hierdie ding in, né? Ja, Ek meen ons ken mekaar obviously al lank, maar 4 jaar in 'n close friendship en ek kan jou observeer. ja, En ek dink dis 'n great ding van om close vriende te hê wat 'n pad saam met jou stap. So ja, ons verloor mense langs die pad, maar identifiseer die mense wat stiek sodat jy hulle advies ag. ja, Want jy wil nie noodwendig terugkyk nie. Ons sukkel om terug te kyk na onsself en nie judgmental en bitchy Ja. teenoor onsself te wees nie. Jy is jou eie grootste boelie. So wanneer jy hier kom en iets beleef het en jy's hard op jouself, dan is dit makliker vir my om te sê, luister, kyk waar was jy? Kyk uit my perspektief uit. En dan baie En ek sagter deur iemand anders se oë. dis presies wat jy ook nou gesê het en ek gesê het, is, ons het dit maklik daarna verwys om te sê dit is cringe, maar eintlik as iets cringe is dit net omdat ons terugkyk en dink, is dit hoe ek reageer het, is dit hoe ek geklink het, is dit hoe ek redeneer het? Dis die bewyse van growth. En dis presies dieselfde wat jy sê, wow, look how far I've come. Kom. Dit maak nie sin nie. Nee. Anyway, enigiets wat ons maak cringe, het sy dit is wat ons gedra het in graad 7. Onthou daai lizard skoene. Ons het sulke lizard skoene. vet is. Ja, nou cringe ons daarvoor, maar ons kan ook net sowel Ek wil nou 'n sê, paar van daai skoene. ons kan ook net sowel sê, kyk hoe cool lyk my skoene nou, eerder as wat ons dit judge. Ek meen die 90s is op pad terug. Ja, ongelukkig. Dis goeie timing. As we near the end of our elevator journey, trapped between the heartbeats of drama and the pulse of revelation, let's not forget the role we all can play in each other's stories. Yes, I'm talking about being the first responder, not to a code blue in the ER,
but to the silent alarms of a mental health crisis. It's like being Meredith on a ferry boat, ready to plunge into the icy waters, not to save a drowning body, but to rescue a sinking spirit. Yevia and Lelanie, imagine you're armed with nothing but your wit, your empathy, and maybe a metaphorical defibrillator for the soul. How do you step up? What's the first aid for a friend who's more in need of a listening ear than a surgical intervention? Is it a pick me, choose me, love me moment, or more of a you're my person kind of scenario? Remember, sometimes the most heroic act is simply showing up, being present, and offering a safe space for someone to just be. So, as we prepare to exit this elevator of existential exploration, let's consider how we can all be first responders in the everyday emergencies of the heart. Because in the grand scheme of things, isn't life just one big hospital with all of us taking turns being the patient, the doctor, and sometimes the miracle worker? Let's be ready to answer that call, because you never know when you'll be the one hearing the beep of an emotional pager, signaling it's time to scrub in for a procedure of the psyche. Procedure of the psyche. Dis so mooi. Alles van daai, die metafoor van dis net 'n hospitaal en ons almal vat net beurte. Ja, Dis baie mooi. en ook hoe Meredith in die yswater in plunge. Want ek dink mens, sy het in die gevalletjie wat Lelanie geskep het nou. Mens plunge in onwetende. Niks gebeur, en jy probeer help, maar jy weet nie hoe om te help nie. As 'n leek, as iemand wat nie 'n psigiater, psigoloog of enige tipe beraader is nie. Ja, ek voel baie keer net, ek het geen idee hoe om te support of enigiets nie, en dan half, jy sit nou maar jouself in daai persoon se posisie, probeer dink wat sou jy wou gehad het. Die meeste van die tyd is dit nie ingryping of een of ander groot gesture nie, dis net, hey, ek's hier. Dis presies wat jy wou nie gesê het, dat dit gaan net oor teenwoordig wees. Want as ek dink aan die kere wat ek gevoel het, ek weet nie wat om te doen nie, maar ek wil help, dan is dit as ek net daar kon wees. En dan moet mens nou maar net, hopelik is jy empaties genoeg om te kan sien wat hierdie mense nodig het. Hoe, het jy 'n bietjie ruimte nodig? Soos jy wil net sit en proses, maar jy wil nie noodwendig alleen wees nie. Moet ek jou guide? Moet ek vir jou vra? Moet ek al daai goetertjies? Dit is so tricky, want jy wil nie vir iemand, mens wil weet wat wil hulle hê, maar meeste van die tyd weet iemand in 'n krisis, wees dit nou actual of emosioneel, hulle weet nie eintlik wat hulle wil hê of wat hulle nodig het nie. En dat, om vir hulle dit te vra, so, hulle gaan nie vir jou 'n antwoord gee nie. Ja. Dit skep net al weer die awkward, ek wil half net hê jy moet weet, ek sou help as ek kon, maar ek weet nie wat jy wil hê nie, so, is awkward. Ek dink as iemand so flooded met 'n traumatic event is, dan is dit nodig om 'n mate van mindfulness te establish, om hulle te kan help. So, al is dit net om terug te ploeter, keer, daar sê, sorry, hierdie was 'n decaf, so, shame, arme ek. Om terug te keer. Kan jy hierdie shift kom? Ek weet nie. Ek weet nie, my voete is seer, en ons sit nog steeds vas hierso, en niemand doen enigiets nie. Ons hoor al die klokkies lui, maar niemand klim deur die, waar is Tom Cruise? Hoekom sak hy nie deur die plafon in en red ons nie? Druk die klokkie knoppie. Nee, moenie. Weet jy, was so 'n kriek on cue nou net. Ek het geen Ek beloof, ek het iets Ek sal gaan gehoor. luister. Oh my gosh. Maar om iemand te grond deur hulle sintuie, om te wat voel jy, wat hoor jy, wat sien jy, wat ruik jy, al daai tipe goedetjies. Want ek dink mense word so oorweldig deur, of dit nou fisies of emosionele wat ook al is. Mense brein interpreteer alles op dieselfde manier. Hy gaan 'n sekere deel aktiveer, meer aktief as anders, dink ek weet nie, ek is nie 'n regte dokter nie. Daai is profound, die om gegrond te wees. Want ek dink nou aan, soos toe Shelley een keer 'n panic attack gehad het van die spinnekop op die handdoek.
En dat al wat ek kon doen eintlik was om haar net vas te hou en om stadig asem te haal, Ja, sodat sy dit kon voel ja, en saam met my asemhaal. En dit is 'n vorm van grounding something. ja, Dis nie noodwendig dit wat jy in elke situasie gaan doen nie, maar dit is dit. Jy moet iemand op die aarde kry want hulle is besig om te flounder ja. buite hulle self. Jy voel buite En- beheer. Om nie vir hulle 'n open-ended question te gee nie, want jy is so oorweldig deur alles op die oomblik. Hoe moet ek nou, as jy vir my vra, wil jy iets drink? Ek kan nie nou aan iets dink wat ek wil drink nie. Vra vir my, wil jy water hê sodat ek ja of nee kan sê? Ja, jy's 'n no question. Ja. Nie wat wil jy hê nie? Ja. Kan ek vir jou kos maak? Ja, nee, maar want nou gaan jy vir my vra wat wil ek eet? Soek ek noodles? Nee, ek wil nie noodles hê Ek vir jou nie. noedels gee. Ja, Nee. ja. KFC? Ja. Ewe skielik is alle trauma opgelos. Alles is ontwortel en Lelanie se wonde is gesond. Die peisie is gepop. Ai. Daar's sulke weird swart goed in jou wond en dit freak my liggies uit. Daar's baie goed fout met hierdie wond, let's be honest. Soos meeste wonde. Nee, maar ja, ek dink daar's baie maniere om hierdie goed te probeer hanteer, maar niemand van ons is regtig equipped nie. Ons weet nie 100% nie, want ons is so ongemaklik. Meeste people. Ja. Wanneer jy iemand nie regtig goed ken nie, moenie dink jy is die persoon wat hulle moet gaan help nie. Ja, maar dit beteken ook nou nie bly weg nie. Nee, moenie hulle ignoreer nie, maar jy gaan nie hierdie probleem oplos nie. Ja. Dis ook 'n ding, mense probeer ander mense se probleme oplos. Of hulle sê, nee, maar jy moet dit en dit en dit doen. Dit is die slegste idee in die hele wêreld. Moenie raad uitdeel nie. Nee. Dit is iets wat my net onmiddellik moerig maak. Mm. Moenie vir my sê wat om te doen nie, want as ek geweet het wat ek wil doen, het ek dit gedoen. En wat maak ek het daar so 'n meme oor overthinking. Mm. Soos don't patronize overthinkers by thinking I haven't thought of that. Ietsie soos dit. Ja. As dit ek het al daai en ook 17000 ander opsies oorweeg Ja, true. en dit overwhelm my en nie een van hulle gaan werk nie, dis hoekom ek hier sit. Mm. Ja. Ja. Wat was daai? Grom. Is jy honger? Grown. O. Dis groen wat ek 'n groan. Jeez. Oh Dis my fascinating. gosh. Ek wou nog iets gesê het oor die elevator ding. Die podcast wat ons podcast geïnspireer het, Ja. Dudesy, die O, AI podcast, o. een van die hosts. Wat hierdie reeks inspireer het. Ja. Die konsep van die AI producer. Die host, Will Sasso, Ja. was op Grey's Anatomy. Nee. Yep, en hy was 'n elevator repairman en hy het sy bene so gehad en toe Oh my goodness, ek onthou dit. Ja. Ugh. so ja, daar's jou serendipity moment. Full circle, you people. It's weird as ek dink ek kry soos pyn in my armpitte. Pyn in jou In armpitte. the grand, messy operating room of life, where the soundtrack is a mix of heartbeats and beeping monitors, we're all just interns trying to figure it out, one scalpel slip at a time. I am Yevani, your guide through the emotional roller coaster that is Fundy Spoor off. And as we prepare to step out of our metaphorical elevator, our tiny, cramped, but surprisingly enlightening space, I've got a little homework for you. Yes, you heard me right, homework. But fear not, it's the kind that involves 0 textbooks and all the self-discovery you could hope for. This assignment, a daily viewing of A Portrait of Lana, a 10-minute mindfulness video I've crafted, inspired by my unseen guide through the labyrinth of the mind. Yevea, Lelanie, I invite you to embark on this experiment in self-reflection, watching the video every day at any time you please, for at least 2 weeks. And to our listeners, you're warmly invited to join. Let's embark on this journey together to uncover the healing understanding and laughter that lie in the quiet moments we often rush past. So, as we pry open these elevator doors, remember, life is the surgeon and we are all patients in the grand hospital of existence.
Sometimes the best medicine isn't dispensed at the pharmacy, but found in the moments we allow ourselves to simply be, to observe, and to heal. Until we meet again, keep seeking the extraordinary in the ordinary, and may your days be rich with unexpected moments of joy, insight, and of course, a little bit of Grey's-style drama. Because isn't that precisely what makes the ride so incredibly worthwhile? Oh, wow. Wowie. Dis baie cool. Ek het 'n boek begin lees, The Body Keeps the Score. Van der Kolk. Ja, Wat bessel. en hy het vinnig na die Rorschach verwys, daar aan die heel begin. En ek het al na die Rorschach gekyk in my sessies, maar nie soos in diepte nie. En daai was soos die heel laaste Rorschach. Dis die hele flip en reënboog daar. En dis baie cool. Dis 'n baie goeie boek. Ja. Daai boek in lockdown in die berg. Dink net voordat ek en jy het ek daai boek gelees. En hy lees maklik. Baie interessant. Van is soos, nee, maar my grootste ding is ek blaai altyd om te kyk wanneer hou die hoofstuk op voordat ek hom begin. Van dit is net soos, hierdie vat so lank. En sy hoofstukkies is soos 2 bladsye Ja, lank. is kort. So dan lees jy 'n hoofstukkie en dan voel ek, ek kan maar net sowel nog een lees. Ek kan net sowel nog, maar laat een vir my een hoofstuk gee wat 6 bladsye lank is, dan voel ek, oh Sien, my hy gosh. Hy weet dis mense wat liggies getraumatiseer is wat hierdie boek gelees. Hy's baie slim. Nee, daai boek Ja. is regtig amazing. Dink jy die video gaan daai Rorschach imagery in hê? Ek sal dit insit. Nee man, die een wat ons moet kyk. O, ja, probably. Ek weet nie. Ek het geen idee nie. Dit gaan seker een of ander ja, dit gaan probably very abstract wees. Wow. I don't know. Ek sien hy nou. Ek moet maar uit hierdie lift uitkom En vir voetmassages gaan boek. en ek moet ophou bloei. Kyk al hierdie bloed. Eeuw. Gepraat van al hierdie bloed. Een van my vriende, wat 'n dokter is, het vertel, okay, nee, hier is grys. Ek gaan daar sny. Ja, ek gaan dit nie vertel nie. Dit freak my nou uit. Okay, lekker dag, Lelanie. Okay, bye. Bye. Eeuw. Gaan jy nou nie met my deel nie? Nee, dis regtig grys. Quick heads up, if a portrait of Lana caught your attention, there's a link in our description that's your ticket to more. But here's the plot twist. It leads to my secret identity, Fizmine Turner. Sounds like a wizard from a budget fantasy novel, right? Under this gloriously questionable pseudonym, I'm venturing into the art world. Hit that link, dive into the Fizmind universe, and let's add a splash of color to our day. Thanks for tuning in, and remember, every click is a step into the unknown.